Paasnaweek is om die draai, so kom ons kyk gou na die weer vir die volgende 5 dae in van die hoofdorpe oor die land. Goeie Vrydag sal dit uiters warm wees in die Suidwes-Kaap met 30 die middag in Kaapstad, maar die teenoorgestelde wat waar is oor die sentrale en noordoostelike gedeeltes van die land, slegs 17 die middag in Pretoria met bewolkte toestande en ligte reënbuie. Dan teen die einde van die naweek en vroeg volgende week verwag ons winderige toestande rondom die Suidwes-Kaap met temperature nou so rondom die lae 20s, dan 'n afsny-laagdrukstelsel wat moontlik kan ontwikkel rondom die Weskus met verspreide reën en donderbuie moontlik in van die Kaap-provinsies en enkele reën en donderbuie wat later ook moontlik is rondom Bloemfontein, maar dan teen Sondag en Maandag verwag ons meestal sonskyntoestande oor die oostelike gedeeltes van die land met temperature so rondom die middel 20s, 24 teen Maandag in Pretoria en Durban. Kom ons kyk nou na jou weer hierdie Donderdag oor die res van die land. Donderdagoggend is dit 'n koue oggend oor die sentrale binneland agter 'n afslaagdrukstelsel met minimum temperature net so tussen 5 en 10 grade Celsius en mistige toestande oor dele van die Wes- en die Oos-Kaap, sowel as die sentrale en noordoostelike gedeeltes van die land. Teen die middag is enkele ligte reënbuie steeds moontlik oor dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal, met verspreide reën en donderbuie moontlik hier oor dele van Noordwes, Gauteng, Limpopo en Mpumalanga. In die gebiede sal jy 'n swak fotovoltaïese oes op jou sonpanele hê as gevolg van die bewolkte weer, veral hier oor dele van Limpopo en Mpumalanga, maar 'n uitstekende fotovoltaïese oes in die weste waar ons bergwindtoestande verwag, wat sal seker maak dit word vinnig warm oor die Weskus. Ons kan daai noordooste tot ooswinde sien fris waai hier oor die westelike gedeeltes van die land met die weerdiens wat waarsku teen weggongbrande. Dan 'n oostewind wat fris waai rondom die suidkus van die Wes-Kaap, 'n fris suidwestewind sal waai langs die kus van KwaZulu-Natal met 'n koue suidewind wat sal waai in die laagveld van Limpopo en Mpumalanga. In die Wes-Kaap word dit uiters warm rondom die Weskus as gevolg van 'n bergwindtoestande met 33 in Vredendal en lieflike 27 die middag in Kaapstad met sonskyntoestande en ligte winde. Dan is dit aanvanklik mistig oor die binneland van die Wes-Kaap, later 'n oostewind wat fris waai rondom die suidkus met maksimum temperature net so rondom die lae 20s. Aanvanklik koud en mistig oor die binneland van die Oos-Kaap met minimum temperature net so rondom 5 grade Celsius hier oor die noordelike hoë liggende gebiede in die Oos-Kaap. Later is enkele ligte reënbuie steeds moontlik met temperature so rondom die lae 20s vir die Ooskus, 21 in Oos-London en Port St Johns. Aanvanklik mistig oor die binneland van KwaZulu-Natal, later is enkele ligte reënbuie steeds moontlik met 'n suidwestewind wat fris sal waai oor die kusgebiede en temperature net so rondom die lae 20s. Bewolk en koel tot koud oor die Hoofveld met 17 in Ermelo, verspreide reën en donderbuie is moontlik oor die noordelike Hoofveld met ligte reënbuie ook moontlik rondom die oostelike plateaurand en 'n koue suidewind wat sal waai in die laagveld van Limpopo en Mpumalanga. Ons kan daai verspreide reën en donderbuie sien wat sal strek oor die Bosveld met 26 die middag in Thabazimbi en Bella Bella. In Noordwes is dit 'n koue oggend aanvanklik oor die suidelike gedeeltes met minimum temperature onder 10 grade, enkele tot verspreide reën en donderbuie moontlik oor die noordoostelike gedeeltes met temperature later so rondom die middel 20s. In die Noord-Kaap het ons 'n bergwindtoestande wat sal seker maak dit word vinnig warm oor die Weskus, 31 die middag in Alexanderbaai, 'n koue oggend aanvanklik in die suide met net 4 die oggend in Sutherland, later word dit warm in die noorde met 28 in Upington. Aanvanklik koud en mistig oor die oostelike gedeeltes van die Vrystaat met net 6 in Bethlehem, 5 in Ficksburg. Later bly dit koel tot koud met 19 in Bethlehem en Ficksburg, maar 'n sonnige dag wat voorlê. In Gauteng sal dit ook 'n koel tot koue oggend aanvanklik wees. Later bly dit koel tot koud met 22 in Johannesburg. Gedeeltelik bewolk in Johannesburg met enkele reën en donderbuie moontlik in Pretoria, wat verspreid sal raak oor die verre noordelike gedeeltes van Gauteng. Dan in ons buurland Namibië is dit warm oor die suidelike gedeeltes met winderige toestande rondom Keetmanshoop. Enkele tot verspreide reën en donderbuie sal strek vanaf Mariental oor Windhoek tot in die noorde in Oshakati met temperature so rondom 30 grade in die noorde. Dan teen Goeie Vrydag sien ons al uiters warm weer oor die westelike gedeeltes van die land met 30 die middag in Kaapstad. Dit is koel tot koud oor die sentrale en noordoostelike gedeeltes van die land met net 16 die middag in Bethlehem en Johannesburg met bewolkte weer en ligte reënbuie moontlik. Teen Saterdag verwag ons koeler weer in die Suidwes-Kaap met 24 in Kaapstad, warmer nou rondom die suidkus as gevolg van bergwindtoestande met temperature in die hoë 20s. Dit is winderig rondom die ooskus en dit bly koel oor die sentrale en noordoostelike gedeeltes van die land met temperature net so rondom 20 grade. Alles al van my af, geniet jou Donderdag tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.